Welkom by die Bybel GPS instituut. Ons gaan voort met ons reeks oor die verhale want die verhale wil vir ons sê dat ons het meer nodig as net om 'n masker te dra om ons in hierdie tyd te help om vorentoe te beer met die lewe. Voordat ons die boodskap gaan begin, wil ek net noem dat ek is baie dankbaar dat ons instituut wêreldwyd uitbrei. Daar is 'n gemeente in Suid-Korea in Seoul wat nou al die derde module doen van ons Bybelstudie reeks en dan begin ek ook met 'n groep in Skotland. So ek is baie dankbaar daarvoor. Vir meer inligting waarouer die GPS gaan, kan julle die webbladse besoek thebiblegps.com en ek was ook baie dankbaar dat ek Claris of vier predikante klaar toegerus het met ons dissipleskap reeks wat hulle dan ook in hulle gemeentes gaan vat. Want die Bible GPS Instituut se mandaat en missie is om mense disipels van Christus te maak en om mense te help om die Bybel beter te verstaan om die vaardigheid te hê om die Bybel te kan lees en te kan interpreteer ook in die dae waarin ons lewe nou ons weet dat ons leef nie in lekker tye nie moeilike tye en as ons so na die politiek kyk van die wêreld veral wat in Amerika aangaan aangaande sien ons dit is baie gepol hulle is gepolariseer En ek het na die dag met 'n Amerikaner gepraat. Toe sê hy vir my die probleem in Amerika is daar is baie oortuiging van beide kante. Selfs as mense net na die nuus kyk van die verskillende nuuskanale, daar's geweldige oortuigings, maar daar is nie altyd liefde nie. En dit is die probleem wat ons het in ons samelewing. Elkeen het 'n opinie. Gaan kyk maar net op Facebook. Almal het 'n opinie. Maar 'n mens mis bietjie die liefde. So as hulle in Engels sê the compassion mercy means big lots of conviction but not a lot of compassion. En dit is die probleem wat ons het. Altwee is geweldig nodig. En in hierdie verhaal van Nehemia wat ons bietjie gaan kyk, gaan hy vir ons 'n venster wys want 'n verhaal is mos so 'n venster waardeur ons kyk. En ons is hierdie venster van Nehemia se verhaal kyk. Dan gaan ons sien wat dit ons nodig om in hierdie tyd vorentoe te beer met die lewe. Maar kom ons begin eers die hoofde in gebed. Dankie Here dat ons so bymekaar kan wees. Dankie vir u liefde. Dankie ook vir al u genade. Ons wil u loof en prys dat u vir ons goed is. Amen. Nou, ons skrifgedeelte soos hy gesê het kom met Nehemia. Ons gaan net die eerste 2 hoofstukke bietjie kyk na. Daar is 13 hoofstukke, maar ek dink die eerste 2 hoofstukke Vertel vir ons bietjie meer van die persoon van Nehemia. En as ons net bietjie gaan kyk na die persoon van Nehemia, dan sal ons besef maar dit is wat nodig is in die tyd waarin ons leef. Nou die naam Nehemia beteken die Here bemoedig. En dit is wat ons nodig het. Die bemoediging, die aansporing en die hoop wat se so nodig is in die tyd waarin ons lewe waar mense so baie moed voel, hulle dit moed verloor al te volhopeloos en baie mense ervaar geweldige eensaamheid. Nou hierdie verhaal van Nehemia kan vir ons bietjie help met perspektief. Nou ek gaan vir ons begin by hoofstuk 1. Nou hoofstuk 1 vers 1 tot 3 sê die volgende. Die verhaal van Nehemia, seun van Gekalja. Dit was in die maand Kislev die 20ste jaar Ek was in die vestingstad Susan. Ganani, een van my mede-amptenare, het daar aangekom uit Juda. Hy het 'n paar ander manne het daar gaan besoek aflewer. Ek het by hulle navraag gedoen oor die Judeers wat uit die ballingskap vrygelaat is en teruggegaan het en oor Jerusalem. En hulle het vir my gesê die ballinge wat teruggegaan het, beleeft daar in die provinsie Juda groot ellende en smaat die muriewe van Jerusalem lê om en die stadspoorte is verbrand. Nou ek gaan vir ons se 'n paar momente uithaal in die eerste twee hoofstukke net vir ons te wys maar watter tipe persoon was Nehemia en ons sal sien dat daar is 'n geweldige tekort van al in die politiese wêreld in leierskap mense soos Nehemia en ons moet inderdaad nou sy naam beteken die Here bemoedig en baie mense voel ontmoedig en ons het bemoediging nodig. Nou wat ek van Nehemia hou, hy was 'n man van oortuiging, maar het ook 'n hart gehad. Nou ek gaan vir so 'n paar oomente hier uithaal oor hoekom ek sê hy het 'n hart van goud gehad. Nou hierso sê dit vir ons, hy het navraag gedoen oor die mense wat uit Juda teruggekom het. Nou hy het omtrent so 440 jaar voor Christus gelewe. En toe was Persie die groot wêreldmag. Dit was eers Assirië wat die 10 noordelike stamme so 720 voor Christus weggevoer het en 130 jaar plus later is die suidelike stamme weggevoer deur die volgende ryk wat die Babiloniërs was. En intussen is die Babiloniërs oorgeneem deur Persie, dis die moderne Iran. En dit is waar hierdie verhaal nou plaasvind. Nou Ezra Dit so tydjie van tevore 'n uh, klomp mense teruggevat Jerusalem toe want hulle is toegelaat om terug te gaan. Hulle het net die mure of die fondament fond, gelê. Toestabas daar soveel teenstand gewees dat hulle nie kon verder gaan nie. En nou is Persie die groot mag en nou se Nehemia se verhaal vind in hierdie tyd plaas, so 440 jaar voor Christus. En nou sien ons ietsie van sy hart. Nou staan hierso, hy, hy het bille navrae gedoen, hoe gaan dit daarso? Nou dit is wat ek van Nehemia hou. Hy was geïnteresseerd in ander mense. Hy was geïnteresseerd, hoe gaan dit daarso? Hy daar so. het glad nie daai vraag te gevra het nie, want hy het 'n goeie posisie gehad in die regering. Sy werk was veilig geweest, hy het 'n goeie inkomste gehad, maar tog doen hy navraag. Nou jy het seker ook al ervaar jy's in 'n gesprek met mense, jy vra uit oor hulle, jy doen navraag oor hulle kinders en hulle kleinkinders. Maar hulle sal niks navraag oor jou lewe doen nie. Want ons lewende wêreld waar mense geweldig selfsugtig is, waar mense eintlik maar net omgee vir hulle self. So jy sal dit baie keer ervaar. Het ek het dit al ervaar. Jy doen navraag, hoe gaan met jou kinders, kleinkinders, wat doen hulle op die oomblik? Maar mense sal nie moeite doen om vir jou te vra oor jou lewe nie jou kinders en jou gesin nie. Maar dit is maar soos die wêreld is en dit is soos maar soos mense is. En dan gaan dit voor verder hierdie verhaal dat die verhaal sê ook vir ons dat hy het nie net belang gestel nie. Hy het tweedens ook geluister. Nou baie keer luister mense nie regtig om te verstaan nie, maar bloot luister mense net om dadelik terugvoer te gee. kyk maar na die nuuskanale, veral die wat in Amerika is. Jy weet, mense luister nie na mekaar nie. Jy iemand sal 'n argumente hê, 'n oortuiging en dan gaan die ander persoon al hier kan sien sy kop hardloop al klaar om met 'n antwoord te kom. Manihimea het geluister nie om te reageer nie, maar het geluister om te verstaan. En toe hoor hy dat die terugvoer gaan die mense baie smaat, dit baie hartseer. Die mure lê verpletter. Dit gaan sleg met die mense. So het geluister om te verstaan. En toe gebeur daar iets met hom. Sou hy luister nie net met 'n hart van omgee nie, maar hy was ook eggewees want dit dan staan daar vir ons in vers 4. By die aanhoor van die woorde het ek gaan sit en huil en daar lank getreur. Ek het gevas en tot die God van die hemel gebid. Nou ons sien hy openbaar sy broosheid, sy hartseer. Nou baie mense op Facebook se profile is net ongelooflik. Jy wens as jy hulle profiele kyk, ek wens ek het so lewe gehad. Maar ek ken baie mense wat sulke profile het, maar as jy so 'n bietjie krap dan besef jy dit is nie so wonderlik soos mense altyd voorgee hulle lewe is nie. Want ons lewe in 'n gebroke werklikheid. Nou as Nehemia 'n Facebook profiel gehad het, dan sou hy dit sy trane gewys het want hy was eeg, hy het nie omgegee wat mense dink nie. Hy was eeg en opreg. En hy het sy trane vir ons gewys. En dit wys vir ons ietsie van 'n man van karakter. Hy hetjie gesê ek gee nie om nie. Ek het 'n goeie posisie, jy weet. Ek is goed nagekyk. Nee. Hy luister om te verstaan dit raak sy hart en hy het trane en die wonderlike van trane is dit doen iets dat dit iets aan hom gedoen hy dit sê vir ons in vers 5 nadat hy hierdie trane gehad het ek het gesê ag Here God van die hemel groot en onsag wekkende God wat u verbond en u troue liefde handhaf teenoor die wat u lief het en u gebooie gehoorsaam luister tog gee tog ag op die gebed wat ek die u dien oor sonder ophou tot u bid. So wat maak hy met sy trane? Hy gaan met sy trane op sy knie. Want dit is die kortste pad na God is op jou knie. En wat doen hy? Sy trane verbind hom aan God se beloftes. Hy sê vir God: "U is, is die ongelooflike God." En dan gaan hy voort in hierdie gebed. "Maar u is ook die God van die verbond. U het ons U het u self aan ons verbind." 1400 jaar vantevore het God homself aan die volk verbind deur 'n verbond met Abraham te maak. En God het toe op pad gestap, maar die mense het hulle rug op God gedraai. Toe s'ie 10 noordelike stamme en 722 weggevoer. 500 en in die ja 60 dink ek is die tweesylike stamme weggevoer. So nou wat gaan nou word waar's God se verbond nou? En hier in die ballingskap is daar iemand wat te hart het wat sy trane gebruik en na God gaan en hy sê God u sien net ongelooflik nie maar u is ook 'n God van mense u dit self aan ons verbind nou baie keer sê mense man die Here het 'n plan met dit wat met jou gebeur in jou lewe dit is waar die Here het 'n plan maar ons gaan baie keer nooit weet wat as God se plan nie maar wat ek wel weet is dat God het beloftes en daaraan hou ek vas En dit is wat hierdie trane gemaak het. Dat sy trane gaan verbind met God se beloftes. En toe hy terug gaan werk toe, toe gebeur daar eintlik iets wonderliks in hoofstuk 2. Maar voor ek daarby kom, die heel laaste vers van hoofstuk 1 sê en hy was die skinker van die koning. Wat wil dit vir ons sê? Hy het 'n geweldige belangrike posisie gehad in die regering van Persië want die skinker moes voorgesien het dat die drankies van die koning nie vergiftig word deur sy vyande nie. Maar dit het gebeur daai tyd. Wel dit nou die dag gebeur met die met Rusland se oppositiepartylier. Hy sê sy water is vergiftig en hy het amper gesterf. Nou die skinker moes die drank vir die koningskink. En baie keer moes hy 'n slukkie self neem net om te seker te maak dat die koning weet maar daar's die gif in nie. Want as hy skinker dit kan drink en hy kom niks oor nie, kan die koning dit ook drink. So die skinker moes iemand gewees het wat nie omgekoop kon word nie. Die skinker was iemand van geweldige inbos, iemand wat die koning kon vertrou. Hy was die koning se regterhand gewees, sy vertroueling. En dit is ongelooflik om te dink dat die vreemdeling in Persië, 'n Israeliet, die vertroueling van 'n Persiese koning word en Persiës die moderne Iran. Dit herinner my aan Ester wat ook in hierdie tyd afgespeel het, wat 'n Jodin was, wat 'n 'n weeskind was, wat ook die koningin geword het van Persië. Ongelooflik hoe die Here kan werk. Maar die Here kom en hy werk met Nehemia. En toe besluit hy, jy weet, hy gaan maar terugwerk toe. En toe merk die koning iets op. Nie op sy Facebook-profiel nie, want ons weet dit het nooit daai tyd gehad nie, maar iets op sy gesig. Daar staan in vers 3. "Hoekom lyk jy so bedruk," vra die koning, "is jy dalk siek?" "Nee, hartseer dan. Ek was baie bang, maar ek het vir die koning gesê Mag die koning baie lank lewe. Hoe sal ek dan nie bedruk lyk like as die stad waar my voorvaders begrawe is in pyn lê en sy poorte verbrand is nie. So hy het nie vir die koning voorgegee dat dit met hom goed gaan nie. Hy het nie met 'n vassaadige geleef soos baie mense nie. Hy het sy hart gewys. Hy het sy kwesbaarheid gewys. Want dit is wat eintlik mense aantrek na jou. Toe, jou kwesbaarheid en dit is wat hy vir die koning gewys het. En toe in vers 4, toe sê die koning, toe vra die koning vir my, is daar iets wat jy vir my wil vra? En toe wat doen hy? Hy bid. Hy was 'n man van gebed gewees. Toe hy trane gehad het, gaan bid en herinner God aan sy beloftes toe hy hierdie ongelooflike vraag kry. Wat kan ek vir jou doen? Dink hy dink nie in sy eie belange nie. Hy dink nie aan 'n beter kontrak en 'n hoër salaris nie. Hy dink aan sy mense wat daar ver is, daan Jerusalem wat swaarkry, wat benoud en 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 te neergedruk is. Hy dink aan hulle. Hy wil 'n verskil maak. En toe sê hy vir die koning, nadat hy gebid het: As u dit goed vind, ek wil my mense gaan help. Maar ek kan dit nie alleen doen nie. Ek het hulp nodig. Toe sê die koning vir hom: Man, ek gaan vir jou help en hy het selfs die helfte van sy weermag gegee om hom te begelei terug na Jerusalem toe. Dit was eintlik ongelooflik. En toe sien hy iets in vers 9 wat wonderlik is. Hy gaan nie op nasionale televisie dat sê mense kan hoor, "Wow, ek het 'n ek het 'n ongelooflike ooreenkoms met die koning gemaak. Ek am the man of the deal." Hy het net dit gedoen nie, nie. In vers 9 sê hy, "As dit nie vir God se genade was nie, so die koning nie dit gedoen het nie. So herken die hand van God. Wat hou ek hiervan? Hy was nederig. Hy het nie net 'n hart gehad nie, hy het nie goed geluister nie. Hy het nie trane gewys nie, maar het ook gewys dat hy geweldig nederig is. Hy kon maklik met 'n chop op sy skouers rondgeloop het, want hy was die skinker geweest. Hy was 'n belangrike man. Hy het toegang tot die koning elke dag gehad. Die koning het hom vertrou. Maar hy het nie hoogmoedig geraak nie. Hy het nederig gebly. En ons het dit in ons lewe so vol nodig dat ons leiers nederig is. Nie korrup nie, maar nederig. Nie hoogwaardig nie. En toe gaan hy terug na Jerusalem toe. En hy gaan doen inspeksies en hy sien, "Joe, dit lyk nie goed nie. Dit raak om baie." En toe doen hy iets in vers 17 van hoofstuk 2. Hy sê daarsoop Julle sien self die benarde toestand waarin ons sit. En ek dink hierdie sin som ons situasie op waarin ons ons bevind gedurende die pandemie. Jullie sien die benarde toestand waarin ons sit. Jerusalem lê in pyn en sy poorte is verbrand. En dit sê iets baie treffend. Seker een van die mooiste dele in hierdie boek van Nehemia. Kom ons herbou die muur van Jerusalem dat die vernedering nie langer op ons stoor is nie. So hy kry hierdie visie om die stad te herbou. En die, in die Bybel kom 'n visie altyd na een persoon toe. God praat met Moses, met Abraham, met Jonah. Hy praat met die profete. God praat met een mens. Maar die visie bel lê nie net by een mens nie. Daarom gaan hy van ek in vers 4 hoofstuk 1 hy sê ek het gebid ek het op my knieë gegaan ek was hartseer word die ek worde te ons hy sê kom ons herbou hy sluit almal in by sy visie want sy visie het nie gaan oor homself nie sy visie het gegaan om die lewensgehalte van mense te verbeter om God se stad ook te kan herbou kom ons herbou en dan staan daar verder die mense toe gesê, "Ja, ons gaan saam met jou die stad se mure herbou." En dit is die wonderlike van van hierdie verhaal van Nehemia. Daar's 'n geweldige momentum. Hy doen navraag, hy stel belang, hy luister. Sy hart word geraak. Hy gaan op sy knee. Sy gesig wys dit die koning vra vir 'n vraag en hy deel sy visie en hy kry verder momentum deur hulp te kry en hy gaan doen inspeksie en dan sê hy vir die mense kom ons want hulle kon in sy hart sien dit het nie oor homself gebou gegaan nie kom ons herbou die mure van Jerusalem nou ek dink Ons kan baie uit sy verhaal leer. Ons is deur die venster kyk van sy verhaal. En ek hoop baie leiers kan dit doen. Maar as ons te doen is individueel, dan kan ons leer by Nehemia wat 'n verskil gemaak het. Hy was hy was nie 'n 'n predikant of 'n pastoor nie. Want die priester Ezra het voor hom gegaan en die en die fondamente gelê, maar hy hulle kon nie die mure bou nie. Erbaan hulle te veel teenstand gehad. Maar dit was iemand soos Nehemia gewees. 'n Gewone ou wat 'n goeie posisie gehad het wat 'n verskil gemaak het. Want dit het nie oor homself gegaan nie. Hy het oortuiging gehad, maar hy het ook passie gehad. Hy het oortuiging gehad, maar hy het ook 'n hart geraak gehad. Ons kan baie keer as ons mense stry, is dit nou groot doop, kinderdoop en daar's 'n groot debat in die kerk oor dieselfde geslagsverhoudinge. Dit maak my skoon lam al daai gesprekke. Want Daar is ietsie baie baie keer mis. Wat 'n mens kan nie gesprekke op twee vlakke hê. Jy kan dit op 'n teologiese vlak hê, maar jy het ook 'n pastorale aanslag nodig. Jy kan oortuiging hê, maar jy moet ook 'n hart hê. Jy kan daar's al twee kante. Maar die hart moet daar wees. Ons moet mekaar lief hê. Jy kan deur dit 'n assie wen, maar jy kan dalk die persoon verloor as jy met 'n verkeerde gesindheid kom. So as ons na ons eie landskap kyk deur die venster van Nehemia, dan moet ons weet, ons moet belangstel. Ons moet luister. Luister om te verstaan, nie altyd om te reageer nie. Ons moet ons harte oopmaak dat dit geraak word. Ons moet ons strane na God se beloftes vat. En in ons eie verhaal kan God ons daak net ongelooflik gebruik. Miskien is dit jou buurman, buurvrou, vriend, vriendin wat geweldig meierslagtig is. Net deur jou betrokkenheid, deur jou luister, mag jy dalk 'n groot verskil maak. Mag die Here jou daar toe help. Kosberg die woorde. Dankie Here dat U vir ons goed is. Dankie vir 'n persoon soos Nehemia wat ons baie van kan leer. Leer om 'n hart te hê. Laat dit nie net oor onsself gaan nie. Maar laat dit gaan oor die belange van ander dat daar 'n groter prentjie is. Dankie Here dat ons ook by nie hiermee kan leer dat ons ons harte vir mees kan wys as ons bly is, selfs ook as ons hart seer is. Want wanneer ons kwesbaar is, wanneer ons ons blootstel, dit is dan wanneer mense na ons toe wil kom want hulle sien in ons iemand wat eg is. En deur ons gebrokenheid skyn die lig. Ons dissipulus ook in Korinthe eer sê, ons is so potte van klei wat maklik kan kraak. En deur die krake kom die lig. Skyn U die lig deur ons eie krake. Help ons om die naam, die betekenis van Nehemia se naam waar te maak. Die Here het bemoedig. Amen. Waar jy ook al is, die Here het jou geplaas, geplaas om mense te bemoedig deur te luister luister om te verstaan deur in kontak met jou ware emosies te wees om in gebed ook te wees vir mense. En waar die Here jou ook jou al stuur, is dit maar by jou vriend of 'n vriendin hier gedurende die pandemie. Die Here stuur jou met 'n doel. Miskien besef jy nie waarmee daai persoon worstel nie. En die persoon mag in jou iemand sien wat hulle kan vertrou. En mag jy bereid wees om jou tyd vir daai persoon ook te gee. Mag die genade van ons Here Jesus Christus dan en die liefde van ons Vader en die gemeenskap van sy Gees by jou wees om genadevol te werk met die liefde wat God vir ons gegee het. Amen.